eens donker rond te kijken. Susanne, mag ik jou klaar voor die twee deuren, alsjeblieft? Hai, dankie. Geliefdes, ons is vanochtend hier so saam om afscheid te neem van een geliefde wat absoluut deel was van julle leven en daarom vooral aan die mensen wat hier heel voorzit. Julle twee kinders, Marleen en Jolien, dan Koos wat oor is van die broers en zusters en dan ook die kleinkinders en die breer familie en die vrienden wat hier is. Mag elkeen van ons ook volgend hier in die huis van die Here sy troos beleef, mag hy ons aanraak en mag hy regtig ook vir ons versterk hier laat uitgaan, as ons dan ook by een graf moet gaan finaal afscheid neem. Ons gaan daarom stil word en ons gaan die naam van die Here aanroep, terwyl ons so sit, kom ons buig die hoofde. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, wat is en wat was en wat kom, die Almachtige. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir U, van God ons Vader, deur die Seun Jesus Christus en vanoggend deur die troostvolle werk van die Heilige Gees. As die Here ons so gegroet het, dan sing ons een lied saam en ons gaan sing uit die eerste lied op die blaadjie soos wat het vir ons daar aangebring is. Die lied wat sê, nader my God by U, nog nader by U is om Christus wil, Vader vir my. Dit was ook baie mooi by die boodskap van vanoggend. So kom ons sing staande die drie verse en dan kan U weer U plekke inneem. Thank you.
Ons gaan volgend vir so paar oomblikke stilstaan by 'n gedeelte uit 1 Petrus 1 uit en ek gaan vir ons saam lees die eerste 6 verse en dan ook net vers 13 tot en met vers 16. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons buig ook die hoofde en dan vra ons dat die Here ook hierdie woord in ons harte sal seën. Ons bid saam. Onse God en almagtige Vader, ons buig in hierdie oomblikke ons hoofde met baie verskillende gevoelens wat in ons harte, in ons gedagte en ons wese lê. Ja, Here, ons bring aan U al die lof en die dank wat aan U toekom, maar U weet dit is vanoggend met 'n seer hart. Met 'n hartseer hart en 'n gestel en 'n wese wat ontsteld is en vol emosie ook lê. Maar dankie dat U kinders deur en deur ken en dat U daarom weet wat elkeen van ons in hierdie oomblikke beleef en ervaar. Dat U presies weet wat ons nodig het. En dat U in U groot liefde reeds beskik het en reeds beloof het dat wat ons al ook in hierdie uur mag nodig hê, dat U Here sal sorg, dat U sal voorsien, dat U sal skenk uit die oorvloed van U genade. En daarom as ons stil word voor U en ons Here eintlik wagtend is op U woord, dan is dit met hierdie seker wete dat U ook alles in werking sal stel, dat U woord ook ingang sal vind in ons harte, dat ons dit ons eie kan maak en dat ons vertroos en bemoedig ook hier mag uitstap vanoggend. Wil U deur 1 Petrus met ons praat? Wil U gee dat die een wat die woord bring sal verdwyn en dat ons waarlik iets van U aangesig sal sien en sal inneem? En dankie Heer dat al is hier die woord wat ons vanoggend uit lees soveel eeuwe teruggeskryf, dat U by magte is om dit nie te maak en dit deur U Gees weer vir ons totaal en al verstaanbaar te maak, dat ons dit werklik ook ons eie kan maak. Mag ons, Here, dit indrink in hierdie oomblikke, omdat ons dit so bitter, bitter nodig het. En daarom skenk nou vir ons die genade om te luister, om in te neem en daaruit te gaan leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons 1 Petrus 1 vanaf vers 1. Van Petrus, 'n apostel van Jesus Christus, aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld, wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bitinië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en deur die Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor, selfs al is dit nodig dat julle kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings. En dan net enkele verse by vers 13. Wees daarom verstandelik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is,
moet jylle ook in jylle levenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Ons gaan so paar oomblikke by hierdie woorde stilstaan, maar dan vooral in vers 3. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, soos ek so pas gebid het, bring die dood van 'n geliefde baie verskillende emosies by 'n mens op. Daar is echter een emosie wat 'n mens se lewe lank verder by 'n mens gaan bly. En dit is die emosie van verlang. 'N mens gaan vir altyd verlang. Praat maar met enig iemand wat al iemand verloor het. Die trane droog na 'n tydjie op en die geweldige hartseer wat jy nou beleef, word met die tyd so 'n bietjie minder. Die afgestompte gevoel wat 'n mens dalk die laaste paar dae beleef het, dit begin so 'n bietjie verdwyn en stadig maar seker begin 'n mens weer kans sien om so 'n bietjie aan te gaan met jou lewe. Maar verlang bly deel van jou lewe. Dit sal altyd daar wees, na ma, na ouma, na suster, na net 'n geliefde van elkeen van ons. Ja, die aard van verlang mag dalk so 'n bietjie verander. Eers van hierdie verskriklike soeke na die geliefde dag na dag, tot die mooie herinneringe wat 'n mens uiteindelik gaan onthou. En hierdie gedagte van verlang het by my opgekom nadat ek met julle as kinders en ook met Koos gesels het. Want ma het al die laaste tydjie toe haar gesondheid so agteruit begin gaan het sy baie verander en het julle begin verlang na die ma wat julle geken het. En al daardie onthou jy nogs. En daardie verlang is nou net soveel te meer in julle harte nou dat sy finaal ook weg is uit mens se lewe. En al daardie spesiale dae wat gaan kom, gaan verlang daar wees. Daar soos 'n verjaarsdag, spesifieke plekke, as 'n mens na ma se kamer toe gaan loop, daar in julle huise, dalk nie daardie spesifieke reuk wat mense aan haar koppel, van 'n parfumpie of van 'n lyfboeiertjie wat sy dalk altyd gebruik het. Daardie spesiale gereg wat net sy kon maak, of net sy kon bak op 'n spesifieke manier. Daardie verlang wat 'n mens het om sommer net te gaan sit en te gesels, daardie raad wat sy dalk altyd gehad het, die siening van sake wat sy kon deel, die grappies en die kapitel wat daar dalk was, en selfs die kwaai wees, mens verlang ook terug daarin. Verlange is deel van 'n mens se lewe, wanneer iemand uit 'n mens se lewe ook verdwyn. En dit oorweldig 'n mens met tye. 'N mens kan so verlang na die mense wat uit jou lewe uit is, dat daardie leemte so groot word, dat 'n mens begin worstel en begin vra, en naderhand ook die vraag begin vra, maar as mense dan uit mense lewe uit verdwyn, kan God dan nie ook so uit ons lewens uit verdwyn nie? Kan dit nie ook gebeur, dat God dan op 'n dag nie skielik meer by ons is nie, dat hy vir ons verlaat het, en die dood het die geneigtheid om hierdie verlate gevoel oor ons lewens te bring. Dat ons selfs dan ook mag vra, maar is die Here dan nog ook by ons, of het hy ons ook verlaat? Ek dink almal van ons, as ons eerlik is vanoggend, wat in 'n verhouding met die Here staan, het al van tyd tot tyd sulke emosies beleef, dat ons ook van God verlate voel. En vanoggend wil ons dan nou vra, maar is dit werklik so? Is dit werklik so, dat ons ook na God kan verlang, en van hom verlate ook kan wees? En dan moet ons vir onsself afvra, wat is die verskil tussen dit wat ek voel, en dit wat regtig die werklikheid is, van wat regtig ook waar is? Is daar regtig 'n tyd wat God ons selfs sal verlaat, wat hy nie by ons is nie?
Om hierdie vraag te kan beantwoord, moet ons gaan naar Jezus, die man van Nazareth. Ons weet dat Jezus mens geword het hier op aarde vir 'n baie spesifieke doel, namelijk om vir elkeen van ons redding of verlossing ook te kom aanbied. Dit glo en dit bely ons toch as Christene. Ons weet dat hy die prijs vir die sonde betaal het deur sy kruisiging. Ons weet dat hy opgestaan het uit die dood en so die band van die dood oor die mens ook gebreek het. Maar wat beteken dit letterlik vir my en vir jou vanoggend? Dit antwoord eintlik ons vraag. Want ons kan dit sommer nou al hier antwoord. Ja, dit gebeur soms dat ons met tye ook van God verlate voel. Dat ons met tye voel, hy is nie by ons nie. Maar net die feit dat Jezus opgestaan het uit die dood, maak hier die stelling totaal en al onwaar. Dit is nie waar dat God ons ooit sal verlaat nie. Jezus' opstanding beteken juist dat ons nooit sonder hom hoef te wees nie. Dit is eintlik 'n saak van onmoontlikheid. Dit is bloot gevoel. Dit is 'n emosie wat ons as mense beleef. Maar dit is nie die werklikheid nie. Dit is nie die waarheid nie. Nie dat dit die gevoel nie baie sterk kan wees dat ons dit so kan beleef nie. Maar dit bly 'n gevoel. God is altyd by sy kinders. En dit is juist moontlik gemaak deur die kruisiging en die opstanding, sodat ons nooit sonder God hoef te wees nie. Dat dit nie nodig is dat daar iets tussen ons en die Here hoef te staan nie. En dalk lê die probleem daarin dat ons nie altyd werklik die diepte van Jesus se opstanding heeltemal besef nie. Ons het dalk net so 'n halwe prentjie in ons koppe van wat Jesus se opstanding vir my en vir jou beteken. Ons weet wanneer Jesus opgestaan het uit die dood dat hy die boeie van die dood ook gebreek het en dat hy dit daarom vir ons moontlik gemaak het om ook 'n ewige lewe te hê. Dit bely ons ook elke Sondag. Omdat hy vir ons gesterf het en vir ons opgestaan het en omdat ons in Jesus Christus glo, sal ons ook eendag letterlik opstaan uit die dood en vir ewig ook lewe. Dis wat die opstanding vir Jesus vir ons beteken. Paulus beskryf dit baie mooi vir ons in daardie bekende gedeelte in 1 Korintiërs 15, as hy daarvan praat, dan gebruik hy die beeld van die saadjie wat in die grond val en wat eers moet doodgaan voordat daar nuwe lewe uitkom, voordat dit weer begin groei. En so gebeur dit ook, ja, dat ons wel hier op aarde ons laaste asem moet uitblaas, sodat ons 'n nuwe lewe vir ewig by die Here ook kan kry. Dis nog waarin ons glo as gelowiges en waarin ons vashou, wat deel is van ons troos ook as ons tot sterwe kom. Maar in baie van ons gedagtes lê dit eendag ver weg. Sê ons, ja, ons sal eendag die ewige lewe kry. Ons dink nie dat dit enige oomblik in ons lewens kan gebeur nie. So die deel van Jesus se opstanding uit die dood het te doen met die ewige lewe. Maar dis nie die een manier om te kyk na Jesus Christus se opstanding. Daar is ook 'n ander manier wat ons altyd moet onthou. Dat Jesus se opstanding uit die dood nie net te maak het met 'n ewige lewe wat ons almal hoop ons eers eendag sal kry nie omdat ons graag nog hier wil lewe nie. Nee. Die Jesus se opstanding het ook te maak met vandag. Nou en hier. Hier waar ons nou sit. Veral vandag. Waar ons so bewus is van die kortstondigheid van die lewe, waar ons juist so bewus is dat ons die teenwoordigheid van God soek, waar ons dalk selfs iets belewe dat ons van God verlate voel, juist vandag wil die Here sê, maar my opstanding het ook betekenis vir jou waar jy nou hier sit. In een van ons belydenisskrifte van die kerk, die Heidelbergse Katekismus, word dit eintlik vir ons pragtig ook beskryf. As daar staan in die Heidelbergse Katekismus die vraag, watter nut het die opstanding van Jesus vir ons? Dan kry ons die eerste deel van die antwoord wat sê, ten eerste, dat hy deur sy opstanding die dood oorwin het,
en dat sy opstanding dien as 'n waarborg, dat ons ook eendag uit die graf sal opstaan en vir ewig sal lewe. Dis daar die eerste ding wat ons vir mekaar gesê het. Maar dan hou die Heidelbergse katekismus nie hier op nie. Daar's ook 'n tweede deel. 'N tweede deel wat sê, ten tweede beteken die opstanding van Jesus ook, dat ons elke dag opgewek word tot 'n nuwe lewe. Elke dag word ons opgewek tot 'n nuwe lewe. En dit kom juist uit hierdie gedeelte van Petrus, wat ons saam geleef het. Jesus wil elke dag, soos wat ons wakker word elke oggend na liggaam, wil hy letterlik vir ons elke dag nuut laat begin lewe ook in gees. En daarom is die opstanding ook so belangrik vir vandag. En dit vir ons ook so belangrike nut vir elke dag van ons lewe. Soos wat ons eendag sal sterf en sal opstaan in die hemel, so moet ons letterlik elke dag opstaan in die teenwoordigheid van die Here. En eintlik waarsku Petrus vir ons, dat ons dit nooit uit die oog uit moet verloor nie. Want hy sê vir ons hier in vers 13, wees daarom wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade van Jesus Christus. Elke oomblik. Ons moet wakker wees na liggaam, maar veral ook na gees. Ons moet elke oomblik bewus wees dat ons naby aan die Here moet lewe. Dat ons sy aangesig moet opsoek. Dat ons regtig vir hom sal oproep. En hoe doen ons dit? Petrus beskryf dit in die woorde deur heilig te lewe. Wat beteken heilig lewe? Die woordjie heilig beteken om afgesonder te wees vir die Here, om jouself eintlik een kant te sit vir die Here, dat jou siel absoluut in die teenwoordigheid van die Here ook sal lewe, dat jy die ou mens sal begrawe, skryf Petrus hier in die gedeelte, en elke dag as 'n nuwe mens sal opstaan, sodat ons nooit verlate hoef te voel nie. Want ons moet onthou, en daarom skryf Petrus dat ons verstandelik wakker en nugter moet wees, dat die duivel elke oomblik wil gebruik om ons te laat twyfel in ons verhouding met hom. En daarom elke oggend as ek opstaan en ek besef, ek mis my ma, ek verlang, ek mis my ouma, ek mis my suster, ek mis vir Lientjie, dat ek sal weet, maar ja, ek mis haar. Maar ek het 'n Here wat by my is. Omdat ek toe ook opgestaan het, ek deur sy genade wakker geword het. En ek ook na siel opgestaan het, omdat Jesus Christus opgestaan het. Dat ek hierdie negatiewe verlang om te sê, God is nie by my nie, kan begrawe. Want ek is 'n nuwe mens in Jesus Christus. Elke oomblik. En ek moet in totale afhanklikheid daarvan gaan lewe. As 'n mens daar jou troos gaan soek, dan kan ek jy verseker, ons gaan troos kry. En dis wat die Here graag vir sy kinders wil gee. Maar dan moet ek opreg daarna streef. En ek kan nou vanoggend hierdie woord van die Here neem en ek kan letterlik voor in die Bybel begin blaai. En ek kan die een persoon na die ander begin opnoem, wat met tye ook verlang het en gesug het en gesoek het na die Here. En wat bely hulle dan? Hulle bely dat hulle vergeet het, dat hulle 'n bietjie weggedwaal het van die Here, maar toe hulle weer nader gekom het aan hom, het hulle hom weer ontdek. Hulle weer die rykdom van sy genade ontdek. En dan kan ons na Paulus toe gaan in die Nuwe Testament, wat vir ons het oor en oor en oor eintlik skrywe, dat waar hy self ook soveel keer platgeslaan was, waar hy ook moes getwyfel het of die Here regtig by ons is, as ons na die lysie toe gaan in 2 Korintiërs 11, wat vir ons sê wat hy alles oorgekom het, van al die lyfstraf wat hy gehad het, van die steniging wat hy oorleef het, van die skipbreek wat hy oorleef het, dat hy die rowers aangeval is, en ag, die lysie is eenvoudig te lang, hoeveel keer moes hy nie gewonder het in daardie verskriklike omstandighede, maar waar is die Here nie?
En dan het hy opgestaan en geweet, maar in die opgestane Jezus is die Heere ook bij hom in sy zwaar kry. En daarom geliefdes, vanoggend in julle zwaar kry, mag ons vasthou aan die woorde van 1 Petrus 1 vers 3. In sy groot ontferming het hy ons 'n nuwe lewe geskenk. Sodat wanneer ek alleen voel, van God en mens verlate voel, ek kan onthou. Ja, geliefde het my dalk verlaat, maar God sal my nooit verlaat. Mag ons daaraan op niet vastgryp vanoggend. Mag ons daaruit gaan lewe. Amen. Ons bid saam. Onse Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons vanoggend weer herinner kan word aan wat U vir ons kom doen het hier op aarde. Toe U mens geword het, geleef het onder ons, gekruisig is, maar uiteindelik opgestaan het uit die dood, om so die dood te oorwin, en om so vir ons 'n ewige lewe te gee, maar om ook so, Here, elke dag vir ons 'n nuwe lewe te gee. Here, op daardie dag wat ons moedeloos voel, wat hartseer ons oorweldig, wat verlange net te veel word, en ons van mens en van God verlate voel, mag ons hierdie woorde onthou. U het vir ons opgestaan, sodat ons nooit sonder U hoef te lewe, elke tree wat ons hier op aarde gee. Dankie vir U teenwoordigheid, dankie vir U sorg, dankie vir U liefde en U genade, wat ryklik op ons rus. En as ek vanoggend bid, Here, dan bid ek uit my hart vir elke persoon in wie se lewe liedjie 'n besonderse rol gespeel het. En ek kom bid vir Marlene en vir Jolien, vir hulle huise, en waar die dag van verlang gaan kom, dat die sal vertroos. Ek bid vir die Hebreër familie, Here, ek bid vir elkeen wat daar gaan mis. Here, dankie dat ons weet, U sal vir ons nooit onversorgd laat nie. U sal juis vir ons skenk alles wat ons nodig het. Want U het vir ons beloof, U het vir ons waar gemaak in die opstanding van ons Here Jesus Christus. Here, gaan daarom elke oomblik met ons verder, mag ons bewus wees van U nabyheid en U teenwoordigheid in ons lewens. Mag ons elke dag, elke oomblik wat ons leef, ook werklik vir U opsoek, sodat ons ook, Here, U teenwoordig kan beleef in ons lewens. Ons kom bid dit met die wete dat U ons lewende Here is, met die wete dat U nooit ooit U kinders sal verlaat of in die steek sal laat nie, en dat U, Here, na ons verder sal omsien. Ons bid dit in die kosbare en wonderlike naam. Amen. Liefdes, die familie het gevra dat ek namens hulle net so 'n paar bedankings sal doen, en ek doen dit dan ook graag soos hulle dit vir my gegee het na die beste van my vermoë. Hulle sê hier baie, baie dankie aan Dr. Natalie en Mevrou King, en dan Dr. Mandel in Klerksdorp en Dr. van Rensburg in Randfontein. Almal mense wat ook na Lientjie se fisiese welsyn ook omgesien het in die tyd wat sy siek was en baie siek ook geword het. Dan ook baie dankie aan al die familie en vriende vir sy oproepe en boodskappe. Elke oproepie, elke boodskapie versterk en bemoedig, en daardeur gee ons vir mekaar en wys ons vir mekaar iets van die liefde van Jesus. En hulle dit werklik beleef en ervaar, hulle sê baie, baie dankie. Dan ook so 'n persoonlike woord net aan Koos en aan Heila, sê die kinders ook vir julle baie, baie dankie dat julle ook in 'n tyd van nood ook vir hulle kom bystaan het en ook daar was en vir alles wat julle gedoen het. Koos en Heila, baie dankie vir julle. Dan sê hulle baie dankie ook aan Danro, die begrafnisondernemer, vir die vervoer van ons ma
van haar Victoria Hospitaal op kort kennisgeving ook afgelopen zondag. Hulle sê dankie hier vir die gemeente, vir allemaal wat ook vandaag betrokken is om hier die dienst ook moontlik te maken. Die dames wat daar bij die saal ook vir ons wacht met verversings. Dankie Louise daar bij die orgelis, Andrea bij ons klank en oom Willem ons koster. Baie dankie ook vir julle. En dan ook allemaal wat teenwoordig is van nabij en van ver. Dankie dat u fisies gekom het om net 'n drukkie te gee en net iets van die teenwoordigheid ook hier kom wys het. Baie dankie daarvoor. As ek reg verstaan, gaan ons dan na 'n liedjie luister. Alright. Okay, don't care.
geliefdes, ons gaan saam luister na die woorde van die troosformulier. Daarna gaan ons vir die geleentheid gee om 'n blommetjie te plaas ook as herinneringsteken en dan gaan ons terwyl die kussak ons geloof bely in die woorde van die geloofsbelydenis en dan sluit ons met 'n gebed. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het dit so beskik dat Lientjie deur die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van 'n geliefde 'n groot verlies is, waardeur ons diep bedroef word, kom die Here en hy gee self sy troos en sy bemoediging. Hy beloof ons dat hy ons smart sal verlig en dat hy ons met sy liefde en sy krag sal bystaan en dat hy verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Waar is jou angel? Daarom treur ons vandag wel, maar nie soos mense wat sonder hoop is nie. Deur die dood kom God en hy roep die ongelowige mens tot bekering en hy roep sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe al die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Jy net iemand wat nog daarna voel om 'n blom te plaas. Liefde is ons beam in ons harte die woorde van die geloofsbelydenis terwyl die kus sak. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees,
gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke in ons harte kan beaam, ons glo. Want daardie glo maak dat ons weet dat 'n lewe nie hier eindig nie, maar dat 'n nuwe lewe by U begin, 'n ewige lewe. Here, dankie dat ons ook daarin kan vashou, dat waar dit vir ons voel asof ons wêreld nou stil staan hier, dat U ook vir ons dag na dag ook sal vernuwe, sal vertroos en sal bystaan. Ons vra dat U as God die Vader, die Seun en die Heilige Gees vir ons sal seën. Amen. Ek het 'n bietjie speel hoor.